Kom ons lees saam uit Matteus 5 vanaf vers 1 tot 12. Dis weer uit die bergrede van ons Here Jesus, die saligsprekinge. Matteus 5 vanaf vers 1 tot 12. Toe Jesus die menigte mense sien, het hy teen die berg opgegaan. Nadat hy gaan sit het, het sy disippels na hom toe gekom. En hy het hulle geleer en gesê, geseend is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoedig is, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is julle, wanneer die mense julle ter wille van my beledig en vervolg, en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. Tekstvers is vers 4. Geseend is die wat treur. En dan die belofte, want hulle sal vertroos word. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Ons wêreld, broeders en susters, waarin ons leef, is regtig stikkend. Daar's baie pyn, daar's baie wonde. Dink maar net vir 'n oomblik, broeders en susters, en dit is goed wat aan u bekend is. Dink vir 'n oomblik aan al die hongersnode, ontvoerings, inbrake. Rou armoede, verskriklike armoede. Die geweldige effek van tikverslawing op gemeenskappe. En dit 'n paar kilometer van ons af. Vir 'n paar sent, of dalk vir 'n selfoon, word 'n lewe geneem. Die afgelope week, tydens ons predikante byeenkoms, het dominee Rodney van Wyk eindelik hart skoon gemaak oor hoe hy voel nadat hulle daar in Grassie Park se kerk ingebreek het, dinge uit die muur geruk het, alles stikkend. Dit is ek het hierdie dinge in hom gehoor. Is een rou wonde. En nie net daar nie. Het gebeur in alle gemeenskappe, net so by Elsie's rivier. Maar dan is daar ook, wat ons kan noem, die stikkendheid en die pyn in ons eie lewe. Een geliefde wat ek in die dood moes afstaan, of ernstige siekte, wat ek self het, of wat iemand het, naby aan my, daar is die groot pyn van verwydering wat kan inkom, intree tussen man en vrou, tussen ouers en kinders. En dan is daar ook nog die hartseer
wat ek self in anderse lewens veroorsaak deur my eie optrede. Hoe reageer een mens hierop, broeders en sisters? Weet jy, baie mense wil van hierdie stikkendheid wat in alles is, hulle wil eindelijk niks daarmee te doen hê nie. Hulle wil eindelijk nie eers daarvan weet nie, van die stikkendheid in die wereld rondom hulle, maar ook van hulle eie lewe. En op verskillende maniere probeer mense hiervan vlug. Ons kan amper sê, hulle probeer dit ontvlug. Sommige probeer hierdie dinge heeltemal verdring uit hulle eie lewe deur 'n geweldige fokus op pret en plesier en jou luid. Ander ontvlug in dwellings en tik. Dit sien ons vooral op die Kaapse vlakte. Die partij wil nie praat oor die pyn en lyding in hierdie wereld nie. Hulle maak hulle oë doelbewus toe daarvoor. Hou hulle besig met ander dinge. Ek wil nie na hierdie dinge kyk nie. Maar weet jy, broeders en susters, om ontvlugting werk nie. Jy skep in der waarheid vir jouself daarmee 'n klomp ander probleme. Weet jy, daar is geleerdes wat meen dat die mens met so'n lewenswyse, dat het eindelijk maar leid tot een baie diep angst, en angst, selfs angst, depressie, by baie mense vandag. Ontvlugting werk nie. Maar nou kan ons ook op die stikkendheid van alles reageer, met, kom ons noem dit, geweldige selfbejammering. 'N aanhoudende gekla en gehuil oor die swaar of die pyn in my lewe. En dit kan selfs 'n stille opstandigheid teen die Here word. 'N lewe van verwyte, van voortdurende verwyte, wat die mens baie keer net dieper en dieper in die afgrond intrek. Ek lees die afgelope rukke 'n boek, broeders en susters, wat sê dat ons as moderne westerse mense weer moet leer om te treur. Dit is interessant, nee, wat ons moet weer leer om te treur. Om die stikkendheid van alles te kan hanteer. Dan baie insiggewend sê hulle dat meer primitiewe gemeenskappe wat nie op allerlei maniere van pyn en swaar kry, kan ontvlug nie. Maar wat genoodsaak is om dit te hanteer en deur te werk, het hulle baie minder met angst en selfs angst, depressie sit as wat dit by ons moderne westerlinge voorkom. Ons maak as ware nie tyd daarvoor nie. Ek sien 'n baie mooi ding by Elsies rivier, waar daar 'n afsterwe van iemand in die gemeente is.
daar word die hele pad oor 'n lang tyd geloop van my einkomste, saam met die familie, waar daar ook getreur word, waar die verlies saam met mekaar hanteer word, deurgepraat, deurgebid word. En ek merk iets van een wonderlike heling, wat dit ook by hulle bring. Ons mag, broeders en sisters, en moet kan treer, en daarmee bedoel ek nie, maar net die stort van 'n klomp trane nie. Maar 'n treur, en ek dink dit lê in die hart ook van ons teksverse. 'N treur by God. 'N treur voor die Here. Ek wil selfs so ver gaan om te sê, 'n treur saam met die Here oor die verwoestingswerk wat die sonde in ons almal se lewens doen. 'N treur by die Here en voor die Here oor die sonde wat sy kloue so diep ingeslaan het. Letterlik in alles en soveel vernietigingswerk doen. Sê 'n treur by God, voor hom en saam met hom. Want broeders en susters, ons kyk mos nie net teen die oppervlakte van alles vas nie. 'N gelowige kyk dieper. Hy sien wat basies verkeerd is in hierdie wêreld. Die afval van God, die opstand teen die Here, ongehoorsaamheid aan hom. Hy sien die nagevolge van die sonde om hom en ook in sy eie lewe. En dit dring 'n gelowige tot droefheid voor die Here. Kom ons sê, dit bring 'n gelowige tot 'n diep, diep bewoonheid voor die Here. Maar dan word dit 'n treur wat uitreik na God toe. Dan word dit 'n treur wat uitreik na God toe, omdat ek weet van hom kom die herstel. Een treur voor die Here. As 'n erkenning. Maar ook as 'n tipe van 'n belydenis. Dat ons van God alleen afhanklik is. Om al die gemors op te ruim. Om hierdie stikkende wêreld waarin ons is, weer heel te maak. Weet jy, Dawid, hierdie besonderse kind van die Here, was so 'n treurende. In Psalm 10, sê hy hoe God dink en hoe God handel met ons trane, met ons swaar kry. Hy sê in Psalm 10, en as ek het nou vir u sy woorde gaan lees, onthou dit is 'n gebed, ne? Hy sê in Psalm 10, u aanskou die moeite en verdriet, sodat 'n mens dit in u hand sal gee. Mooi, ne? Dan skou die moeite en verdriet, so dat die mens dit in u hand sal gee. Is dit nie 'n ongelooflike troos, broeders en susters, dat ons
ons trane, as ek het so kan noem, nie by God verby gaan nie. Nog sterker word hierdie troos, as ons sien dat die Here wil hê, dat ons dit ook in sy sterk hande sal oorgee. 'N bewuste oorgee daarvan. In die hande van ons Here. Dit is om te treur na God toe. Te treur by hom, voor hom. Want hy is die antwoord op al die trane in hierdie lewe. Nou sê ons Here Jesus hier geseend en hy bedoel diep gelukkig is die wat treur. Geseend, gelukkig is hulle wat treur, sê hy. En dan motiveer hy want hulle sal vertroos word. Jy hoor, hulle sal vertroos word. Is ons troos dan net toekomsmusiek? Het ons dan net troos vir een dag? Troos net vir daar ver voor in ons lewe as kinders van die Here. Het ons dan niks vir vandag nie. Dink nie dis die bedoeling van ons Here Jesus nie. Reeds nou is daar vir ons as kinders van die Here 'n baie, baie ryk vertroosting. Onthou wat ons bely, ek behoort na liggaam en siel nie aan myself nie, maar aan my getroue saligmaker Jesus Christus, my Here. Dis al die troos wat ek hier en nou het. Dit wat ons Here Jesus Christus vir ons kom doen het, sy lyding, sy sterwe, sy opstanding, alles, kan nie ongedaan gemaak word nie. En ook dit weet ek, kan nie van my weggevat word nie. Het my geneem. Vir al my sondes betaal. Hy het hierdie mens gebring en ja, tot in God se hande as sy kind wat hy sal dra. Wat hy sal dra tot op die dag dat hy finaal alles nuut maak. Die stikkendheid van hierdie wêreld, broeders en susters, het sy impak op ons lewe, dit los letsels. Dink aan mense al ewig gestryd ook teen jou eie stikkendheid. Maak ons moeg. Dit laat 'n mens sug soos wat Paulus in Romeine sê. Maar altyd sal die Heilige Gees daar wees om ons te kom troos met dit wat ons Here Jesus Christus vir ons gedoen het. Vir dit wat hy vir ons gedoen het en waarin ons deel het. Jy behoort in lewe en sterwe aan Jesus Christus.
en alles wat het betekent. Maar dan laat die Heilige Geest ons ook met een vergesig leven. Het laat ons leven met een levende hoop dat God binnenkort alles niet gaan maak. Binnenkort kom een nieuwe hemel en een nieuwe aarde, waarop God alles en allemaal zal wees. Een tijd waarin hij die tranen van ons oe gaan afdroog. Dit is ook die wonderlijke werk van die Geest, om ons dit altijd te laten zien. Want het is niet maar net een hoop, een faal hoop in ons leven nie. Het is een zekerheid waar ons uitreik en om vastgrijp. Gelovige broeders en zusters, leef daarom te midden van al die stikkendheid. Kan ons sê met moed en kracht vorentoe, al is daar tranen in sy oë. Sy leef met moed en kracht vorentoe, al is daar tranen in sy oë. Maar meer nog, met liefde, die liefde wat hij van God ontvang het, met liefde bring hij nou al verlichting in ander mense se pijn. Word een gelovige iemand wat iets van die Here se barmhartigheid deurgee al aan een stikkende wereld rondom ons. Hy doen dit, want hy weet, ek het al deel aan die nieuwe wat kom. As 'n wedergebore mens is ek al iets van die nieuwe. En ek weet die volmaaktheid kom binnenkort. Ek sien daarna uit, maar intussen traak iets daarvan reeds in ander mense se lewens in. Mag die Here ons so laat moed hou. Mag die Here ons ook so hard laat bly werk, ook in hierdie stikkende lewe. Amen. Kom ons bid saam. Onse hemelse Vader, ons dankie dat ons mag weet dat daar altyd vir ons 'n plek by U is. Plek by U wanneer ons bly is, dankbaar is. Maar dat daar ook vir ons plek by U is. As dinge wat gebeur ons vang, ons moedeloos maak, ons radeloos maak, dankie dat U vir ons sê, kom na my toe. By my kan jy huil. Want ek verstaan. By my kan jy jou uithuil. Want ek is 'n vader en jy is my kind. Here, wil U gee dat dit werklik in ons lewens ook sal gebeur. Dat ons meer en meer daar die wonderlike belewenis sal ervaar om
om in alle opzichten kind bij u en voor u te wees. Geef dat ons steeds met vrijmoedigheid, met alles in ons leven naar u toe zal komen. Laat ons niet terughouden, nie, Heere. Want u verstaan. U ken ons. Ook als ons in ons tranen naar u toe komen. Vader, maar wil u ons altijd in die vaderhande vastgrijp, mag ons die vaderhande beleef wat ons omvou. Wat ons verzekeren dat niks en niemand ons van die liefde zal kan skei nie. Werk deur die gees, levende hoop in ons. Laat ons daarom as gelowiges iets van die nieuwe wat kom in mekaarse levens indra. Laat ons iets van die nieuwe wat kom in hierdie wereld indra. Net daar waar ons leef en werk elke dag. Mag ons as die kinders, mag ons vol wees van die besef dat ons ook leef juist vir die tyd soos hierdie. Dat hy ons in hierdie tyd waarin ons leef, ons baie besonderlik wil gebruik om ook hoop te bring in mense se lewens. Dankie Here dat ons aan u behoort. Dis vir ons so groot troos. Dis vir ons alles. Dankie dat ons maar net kind by u kan wees. Ons bid het om Christus ontwil. Amen.